Daar sy. Ek is hier so met my Citroen C2. Ek het winkel toe gegaan en toe terugkom, misfire en niks krag en goed nie. En toe kom nou op die snelweg uitvat, toe maak die petrolpomp 'n helse geraas en daar sê, dit lyk my die ding was nog nooit af nie. So, het hom nou af. Het hom op 'n paar, so jy kan sien, ek het hom op 'n paar plekke gebreek, maar ja, ons hoop nog hy seël. So, en dan gaan ek die uittrek. Soos julle sien, hy kom maklik uit so. Ag nee, julle eers daar sit my petrolpomp en goed. So ja. Hier is die petrolpomp. Ja. En hier is my een wat ek van Temu af bestel het vir die Alfa. So, ek gaan nou. Ja, basies dieselfde. So ja. Hierso laat lê ek die pypietjie in kookwater. Ek het die ketel gekook om die pyp sag te maak dat ek hom kan oordruk, want ek wil nie die plastiek breek waaroor die pyp gaan nie. OK, ek het my petrolpomp in. Daar sal hy's in. Maar ek het hom met 'n cable tie vasgetrek. Ek kom nou weer in my kar. By start, hy misfire, niks nie. Alles is 100% vir op die kar. Dit was die petrolpomp wat moeilikheid gemaak het. Nou is daar niks probleme met die kar nie. Party van julle het my gemessage en gevra waar was ek. Ja, ek was net so 'n bietjie besig by my property en goed. Julle weet mos, mens moet eers mense brood en botter reg kry voordat mens weer video's kan maak op mense kar en goed of projekte. Ja, ek waardeer julle ondersteuning.